Maar dames en heren, het is my regtig 'n voorreg om dan vanoggend aan u voor te stel ons hoofleierkorps van die prefekte vir die amptetermyn 2021-2022. Ek gaan nou vra julle om nou vir die volgende doen, as ek nou jou naam lees, moet jy nou net so treetjie vorentoe gaan, maar jy moet net so uitbeweeg en dan ons almal nou mooi sien wie jy is, né? Onderhoofseun Jaden Scholes. Onderhoofdochter Carla Hieger. Onderhoofseun Graham Smith. Onderhoofdochter Mekarn Jansen van Vieren. Onderhoofseun Stefan Tron. Onderhoofdochter Kazel Jordan. Dames en heren, en dan meneer Nel, jy moet sal hier na vorentoe toe kom, want jy gaan nou ook bepaalde ceremonies hier saam met vrou Morrison, bring vir ons vorentoe asseblief. Collega's, dan ons die hoofseun van Hoërskool Swart op vir die amptetermyn 2021-2022, CJ Oberholzer. Hoofdochter van die amptetermyn 2021-2022, Dasha Jacobs. Ek gaan ook hier meneer Nel, wat hulle aan ons gaan voorstel, in termen van spreekbeurte, maar ook meneer Nel, dat jy, of sal met mevrou Morrison die ceremonie vir ons gaan doen. Asseblief, baie dankie. Dr. Struijen, baie dankie. Dames en heren, ons het 'n traditie wat nou 'n paar jaar saam met die hoofleiers kom met die tema dat jy geroep is om te dien, en ek gaan voordat ek vir ons hoofleiers die geleentheid gee om 'n toespraak te maak, net vir mevrou Morrison vra om net vir CJ en vir Tasha net hulle voorskote op te sit sodat hulle net vanoggend die boodskap uitdra dat jy is geroep om te dien en dat ons ons hande gaan vuil maak hierdie jaar. En ja, ons het gisteraand gesê en ons gaan dit maar vandag weer so doen. 'N vrou wil altyd die laaste woord inkry. Sê jy, so ons gaan eers vir jou die geleentheid gee. Dankie. Goeiemôre dames en here. Goeiemôre CJ. Soos ons vandag 'n nuwe seisoen betree, naamlik lente, het ons graad 11 se prefekkorps 'n nuwe seisoen in ons lewens betree. Nie een van ons weet wat regtig die volgende jaar gaan gebeur en dat dit gevul is met onsekerheid. Maar as daar een ding is waarvan ons wel kan seker wees, is dat alles in goede sal saamwerk deur hom wat vir ons krag gee. Om gekies te word as hoofseun van so 'n uitsonderlike skool soos Hoërskool Swart is regtig 'n groot voorreg. Ek sien uit na 'n ongelooflike jaar van glo en dien en hande vat met elke swart, sodat ons in 2022 nog hoër hoogtes kan bereik. Soos ek vanoggend hier voor u staan, kan ek met sekerheid sê dat die hoofleierkorps van 2022 daarna gaan streef om in u voorbeeld te volg. U voorbeeld wat vir ons gewys het wat dit regtig beteken om 'n ware swart te wees. En ek en Tasha en die res van die prefekte gaan poog om die waardes wat u by ons gekweek het te laat oorspoel na die res van die skool. Met hierdie balkie wat aan ons toe vertrou is, kom daar baie verantwoordelikhede. Dit herinner my aan die volgende woorde: True leaders practice the three R's: respect for themselves, respect for others, and responsibility for their actions. Alhoewel ek bewus is dat ons amptetermyn nie net maanskyn en rose gaan wees nie, maar dat daar ook moeilike tye gaan wees wat voor. Glo ek dat indien ons met 'n positiewe ingesteldheid die situasies aanpak, dit 'n positiewe uitkoms sal hê. Ek sluit graag af met die volgende woorde: nuwe seisoene bring nuwe lewe. En so gaan ons as die prefekkorps van 2022 nuwe lewe in die skool inblaas deur die vaardighede wat by ons geleer is en gekweek is van graad 8. Vaardighede soos omgee, liefde en uit te reik na ander en altyd ons oë na bo te rig.
CJ, baie dankie. Tasha, ons luister graag na jou. Goeiemôre dames en here, dis regtig 'n ongelooflike groot voorreg om vanmôre hier voor julle te kan staan en net namens die prefekte en namens die kinders ons harte regtig waar met julle te kan kom deel. Nou, as iemand wat haar eie vet plantjie tuin het, 'n blomme liefhebber is en letterlik net 'n nature fanatic is wat opgewonde raak oor selfs die kleinste van saadjies, is dit reg vir my kan ek vir ure lank besig hou oor groen vingers, hoe om tuin te maak en hoe om 'n tuinslang die beste moontlike manier vas te hou sodat al die plantjies regte hoeveelheid water het. Maar ek dink nie ek gaan vanmôre baie goed stap met julle nie en wil ek eerder gaan met julle praat oor die blomme wat hier in die skool aan die kweek is en groei wat nog hier kom plaasvind. Nou, dames en here, miskien is ek hoop is romantiek, maar ek glo uit en uit mense is eintlik blomme en elke hart wat mense teekom is net 'n saadjie wat wag om te ontkiem. Nou, soos die anatomie van 'n saadjie dit het, verg hy water, baie omgee, genoeg sonlig, nie te veel nie, goeie vrugbare grond en 'n bekwame saaier. Sonder hierdie verskeie elemente kan dit regtig, kan die saadjie regtig nie veel anders wees as om net 'n saad te bly nie. Maar wanneer die bogenoemde faktore in berekening gebring word, gesamentlik die seisoen wat net so mooi in ons guns draai soos vanmôre, kan dit nie anders as om 'n mooi, standvastige, groen, kleurvolle plantjie op te lewer. Nou, in hierdie geval wil ek vir dames en here vanmôre kom sê, is ons as geleerders van Hoërskoolswerk op die saadjies en julle die bekwame saaiers. Ek wil graag net vanmôre vir julle baie baie dankie sê en julle eer vir die ongelooflike werk wat julle doen en wie julle is. Dankie dat julle julle tyd opoffer, julle hulpbronne en julle energie in ons sin ploeg. Dankie dat julle ons help groei en ons water. Believe me when I say, it doesn't go unnoticed. Daarom wil ons as prefekte en ons as kinders môre vir julle kom sê, ons gee ons tyd aan julle en ons stel ons self van julle diens. Ons is tot julle beskikking en staan nie net bankvas agter julle nie, maar saam met julle elke liewe tree van die pad. Ons sien uit om in die volgende termyn saam met julle hande te vat en die saad rondom ons te water, deur lief te hê, om te gee en in wil en werk en duise elke tree van die pad, so met liewe Jesus te glo en dien. Baie baie dankie.